Hallo en welkom hier by Farmspace, kwaliteit trekker en implement veiling sonder grense. 21 Februarie tot 24 Februarie 2022. Ons het 'n John Deere 8260R hier agter. Kom ek wys julle gou, lekker as dit hom hier in die land kom kry. Is nog actually besig om te werk, so is 'n bietjie vuil en al die dinge, maar glo ons sal die regte beeld deur kry. Right, so 2013 8260R. Eerste ding wat ek sommer klaar aanspreek, tyres. Daai tyres is nie meer met ons nie. Agter tyres ook nie. Jy kry 6 nuwe Firestones op hierdie ene. So gaan 6 nuwe Firestones wees, selfe sizes wat hierdie heidiglik is. Ek kan net so mooi sien wat hulle is nie. Maar jy kry jou dis 480. Nou dit het al baie hard gewerk hierdie goed. 480 80 46 480 80 46, as ek dit daai ding kan reg lees. So jy kry 'n Firestones voor en agter, wat basies op hom kom, dat nuwe tyre, so jy hoef nie te worry oor die tyre besigheid nie. Hulle het nog is nog, ja, wag net vir die goed om te kom. Ons is 'n bietjie vinnig op hulle, want ons van die laaste goed wat ons doen vir die veiling. Dan kan julle net sien hier op die voordif, daar lyk dit of daar 'n oliesoetjie is aan die oliesoet is aan die agterkant. Hier is maar net modder, sy 'n bietjie vuil is, hy besig om te werk nog die trekker. Hier so waar hy is. So dis nie dat hy nie in werkende kondisie is nie. Hy is besig om te operate. Wat die engine aanbetref, regterkant, niks wat ek regtig kan rapporteer nie. Wat ek wel sal sê is hier so aan die bokant, daar is 'n bietjie van 'n oliesoet op daai pyp. Weet nie presies wat dit kan wees op daai gedeelte nie. Dit lyk vir my maar dit is die waterpyp wat hier van die radiator af kom, as ek dit reg het. So ek dink dis maar net vuilheid actually van kondensasie. En dan hierso daar's ons ook maar net daar waar daai sensor in is, waar dit redelik waar daar vuilheid akkumuleer. So hier kan jy ook sien daar soos daai oliesoet wat ek van praat op die voordif. Nou ja, dit kan wees laat dit net ek weet nie presies wat is dit nie. Dit kan wees dat hulle net olie gemors het ook op die stadium. So ja, jy kan maar vir jouself besluit hoe daai nou lyk. Right. Dan kom ons kyk gou aan die agterkant. So is dit klompie, ag maar is net olie wat ek kan sien wat van die remotes gemors het. Verder lyk rommie vir my te bad nie. So ons is baie presies besig om die balers te trek op hierdie stadium. En hy het hierdie quick hitch op. Quick hitch is nog in 'n baie baie goeie kondisie. Drobbar. Hy het al 'n bietjie gewerk. Julle kan sien daarso. Hy het al 'n bietjie gejob. So ja. Moet nie te veel vaskyk in die geladde tyres nie. Hulle word daarom vervang. So radiator, lyk hom ook nie te bad nie. Bonnet, het so 'n bietjie van 'n duitjie in. Maar all in all nie te sleg nie. Right. So maak net die bonnet toe, laat ek julle net 'n overall view gee van die trekker. Verbeel jouself nou nuwe tyre, ander twee tyres. Kyk jy daarom na 'n ander trekker. So ja. Ons kyk gou 'n bietjie hoe lyk die cab binnekant. So seats is daarom lyk vir my redelik heel. Okay, nou sien ons is nou amper hier op. Hoe sê hulle? Golden hour. Ons gaan nou die beste lig kry om die trekker af te neem. right, so trekker self wat betref. Hier is sak ek uit. So hierdie stuurwiel. Hy is nou weer in plek gelok, maar hy is 'n bietjie los. So ek sou dalk net 'n bietjie aandag aan hom skenk. En ons kyk net of ek die seat kan
terugstoot hier. Ek vergeet ons altyd waar is die liewers op die goede. Ok, dan moet ek maar kort bene sit. Right, so. Start hem gauw hier so. Kry my nie gauw, so die screen. Green Star 3, hulle gaan saam. Hier so is, julle kan sien uit een nieuwe roofliner in. Hulle het hierdie plastiek bestel en die plastiek is ook bestel. So jy sal hierdie inkryg en nie die radio en hierdie radio gaan uit. Maar jou, al jou plastics en goeders sal basis hier so in wees. Soos ek sê, ons is net een bietjie vinnig op hulle gewees. En kom ons start om gaan. Right. Engine drain mooi. Nee, wat ek kan sê dat ek enige iets hoor wat out of the ordinary is. Ek wens net die stereo was beter gewees. So ja, kom ons check gaan. As ons net hierdie baler kan lig. Ja, daar is die pick-up. Ok. Toppies aan betref. Ja, het al gewerk. Ja, so toppies. Hy het al redelijk gejobd. Wat die rest van die instrumentatie betref, is hy mooi. Maar as die issues nie, hy toppies het al redelijk hulle deel gedoen. Right, so wat wel die issue is op, ek het een plak gesien wat uit was daar so. En hy sê, coolant level below the service switch. So dis, daar op die kant is maar net die ding wat jy moet die plak, ek dink is die sensor. Een foutiewe sensor wat definitief vervang sal moet word. Ok, so, kom ons stoot hem net gauw hier in raad in. En laat ons kyk, as hy. Right, so, kom ons. Op hem nou F10. Right, 11. 12, 13. So, ek wil nie te veel jaag nie met die baler hier oor die goed, ons kom uit ene reguit lijn. As dan 15, 16 ok, 16 reguit. As hy, ok, mooi. Right, so al die ratte vat. Dat is altyd belangrijk. Hy is nou in de haag, het was weer met die coolant dingetjie. Right. Hy is in four-wheel drive auto, so daai werk. Ok. So. Oh, is het vergeet om te kyk naar die engine hier. Kom ons stop net gauw hier, dat is net dit gauw by mekaar trek. Right, so net voor ons hy hier weer kyk, ek het vir julle wys hier so. Hier so is een plug-in, hy sensor die. Daar. So, hy was uit. Toen nog wel kijk is, hy moes hier uitwees nie. Daarso is definitief een sensor wat vervang moet word, wat sy coolant level en goeders meet. My maak nonsens. Dat behoort ons seker sonder daai probleem te wees. Kom ons check. Right, nou is die coolant level besigheid uitgesort. Daar is weer een volle 8615 euro op hom. So ja, weer eens, sort net die sensorkie uit. En die touch deur gaan hier, bietjie aandag hier en daar. Dan gaan jy actually met 'n lekker trekker sit.